Amen. Ek sê amen. Jy kan die sitplek neem. Ek gaan vra dat ons mensies wat hulle 'n kleintjie aan die Here gaan toewy, dat hulle sal vorentoe kom. Die oumas en oupas is ook welkom om te kom. Ek merk het hulle 'n bietjie op kant geval. Ek gaan so 'n bietjie kant, ek gaan so lank die aankondigings doen en dan kan hulle so lank na vore kom. Kan ek sien wie besoek ons vir die eerste keer vanmôre? Wie besoek ons vir die eerste keer? Is daar iemand? Daar agter sit 'n jong man. Ek het julle vir hom daar 'n kaartjie gegee. Ons wil vir u baie welkom sê, my broer, dat u hier was vanmôre. Is daar nog mense daar zijn? Daar zijn. Met die Here. Dan, broers en susters, die weeklikse aktiwiteite. Ons het vanmôre ons erediens gehad en sonnaarskool. Vanaand sal daar nie 'n aanddiens wees nie. Ons moet net met hulle so 'n bietjie weg vir die naweek. Dan susters komitee vergadering môre aand. Ek glo hulle weet waar hulle vergadering is. Dan ons vroue bid hier woensdagoggend om 10:00 en ons manne bid hier ook dieselfde tyd. En dan ook Power Hour woensdag aand, die bid hier by die kerk, 7:00. En dan ons selgroepe by die verskillende huise om 7:00 donderdag aande. En dan ons frekwensie jeug wat dan Vrydag aande om 6:30 is. Dan ons Pinksterdienste neem in aanvang die 20ste Mei tot die 24ste Mei. En ons wil hê dat die daardie datums ook sal open. Daar's 3 aande, Woensdag, Donderdag, Vrydag die aande, en dan Sondag is daar dan ook die oggenddiens, die afsluiting van ons Pinkstertyd. En dan ons mensies wat verjaar die week, Colleen Esterhuizen en Dirk Esterhuizen, 'n man en vrou wat saam verjaar. Is dit saam? Nee, 'n dag uit mekaar. 'n Dag uit mekaar het verjaar. Ek sien hulle is nie hier vanmôre nie. Mag die Here ook met u wees en mag u 'n wonderlike geseënde lewensjaar hê. Goed. Ek wil hê dat julle net so 'n bietjie na my kyk. Ek wil net vir u gou ietsie sê. Die eerste ding is dat ons doop nie kindertjies nie. Ons doop nie kindertjies nie omdat Jesus dit nie gedoen het nie, nee. So ons doen goed soos wat Jesus dit gedoen het. Dis ons hart, dis ons begeerte. So Jesus het nooit water gevat en op 'n babatjie gesit nie. Jesus het ook nie name gegee by die inseën nie, nee. Jesus het gekom en het sy hande op hulle gelê. Hy het eintlik hulle by die mamma gevat, sy hande op hulle geslaan en vir hulle gebid en hulle geseën en hulle teruggegee aan die ouers. En ek wil hê dat u dit sal hoor vanmôre. Toe bring hulle kindertjies na hom dat hy hulle in die hande sal oplê en bid. En die disippels het hom bestraf, maar Jesus sê, laat die kindertjies staan en verhinder hulle nie om na my te kom nie, want in sulkes behoort die koninkryk van die hemel. En hy het hulle die hande opgelê en daarvandaan weggegaan. Ons sien nêrens in die Bybel dat Jesus of enige iemand 'n babietjie gedoop het. So hy het nooit watertjies gevat op hulle besprinkel en gesê dis nou jou naam of wat. God seën die babatjie. Hy seën julle as ouers vanmôre en as oupas en oumas om saam hierdie kind groot te maak, dat sodat wanneer hierdie kind groot is, hy die besluit sal neem om self vir Jesus te dien, om aan te neem en om dan te laat doop. OK. So ek wil net hê dat u dit almal sal verstaan hoekom ons nie kindertjies doop nie. Ons doop nie kindertjies nie omdat dit nie Bybels is om kindertjies te doop nie. OK. Dan wil ek net weer vir julle vanmôre, ek wil hierdie gebed in Afrikaans oor hom bid vanmôre. Oom Johnny, kan ek vir oom vra om saam met my hier te kom staan? As een van die ouderlinge van die gemeente saam te staan en vir hierdie ou kleintjie aan die Here op te dra. Maar ek gaan dit eers net lees vir julle. En dan gaan ons hom sien. om aan die Here oorkom. En die Here het met Moses gespreek en gesê: "Spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën en vir hulle sê, die Here sal jou seën en behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn, sy sien van jou en jou genade wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën." Vanmôre gaan ons hierdie ou klein seentjie, Zion Snetter, gaan ons aan die Here toe bring. Ek wil hê om Johnny as hy vir my sal die mic vashou terwyl ek hom ook in my hand neem. Ek neem hom in my hande nie omdat ek dink dis iets nie, maar ek neem hom omdat Jesus 'n kleintjie so in sy hand gegee het en geseën. En ek is nog maar op pad, sal hom nie verstaan nie. Klein Zion Snetter. Dis 'n pragtige klein seentjie van Jesus. En Jesus seën jou vanmôre. Ja, hoe wonderlik is dit vanmôre, Here. Dit is vir my so groot voorreg om iets te doen wat U gedoen het. En vanmôre slaan ons ons arms om ons. Ons lê ons hande op hom. En ek bid vanmôre dat die seën van die Allerhoogste God oor hom vaardig sal word. En dat hierdie seentjie 'n gesalfde van die Allerhoogste sal word. Zion Snetter, geseënd, ja, skree dit uit. Geseënd is jy in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En so gee ons jou terug aan jou ouers. Het 'n lekker stem. Geseënd is jy in die naam van ons Here Jesus Christus. En mag julle, die Here het vanmôre vir julle ook as ouers en oupas en oumas, julle gaan vir hom wys hoe die pad moet wees. Ek sien die pa se oë so blou. Want wat jy hom wys, gaan hy doen. En daarom mense besef nie wat verantwoordelikheid hulle het om hierdie seentjie nie te sê wat om te doen nie, maar om te wys wat om te doen. En ek bid die krag van die Here oor hierdie ouer paar en hierdie ouders, dat hulle voor hom sal uitloop. Dat hulle sy uitkie, dat oral waar hulle gaan, hy ook sal kan gaan, want dit is die regte plek waar God tevrede is met hom. En ek bid dat hierdie ouers gehoorsaam sal hou, lief sal hou vir u, dat hulle u aangesig sal soek, sodat hierdie seentjie deur sy ouers u aangesig sal ontdek. In Jesus se naam. Die kerk sê amen. Amen. Halleluja. Kom ons gaan staan voor die Here, dan gaan ons die Here 'n loflied gee en daarna gaan ons die diens afsluit.